Dagbreek in Afrika bly iets wat in hart en siel begeester. Ons is by die Pumba Privaat Wildreservaat se luxe Water Lodge. Dit is op die Karriga Meer wat jou 'n toonomkrul uitsig oor 'n stukkie van die reservaat bied. Dis 'n pragtige oggend. Ek het koffie vir die wakker word, verkyker om die diere en die voëls te kyk. So laat ons die dag aangryp. Die 5-ster lodge en 6000 hektaar reservaat wat deel is van die African Pride Hotels is aan ons ooskus, 15 minute buite Gramstad. Dieter begin met 'n wildrit. Ek het vandag my oë mooi oop, want een van die groot trekpleisters hierso is die witleeus. Jep, die reservaat spog met die groot 5 en 45 ander spesies. Wat plante, diere en grondorganismes betref, is hier 5 van Suid-Afrika se 7 natuurlike ekosisteme. Dit is ook die 3de grootste privaat wildreservaat in die Oos-Kaap. Die reservaat is 'n gewilde besoekplek vir voëlkykers, want 317 spesies is al hier aangeteken. Dit lyk vir my daar oorkant is eende. Well spotted, dit is 'n koper eend. As jy net nader kan sien, die wyfie het 'n wit kop, die mantjie het 'n grys kop en hulle is endemies in Suid-Afrika. As hulle hulle neste maak, maak hulle dit altyd onder die grond in gate. Dis vlakvarke en aardvarke wat die gate sal grou. Die eend logies kan nie eens die eie gat gaan grou met hulle snavels nie. So ander diere grou die gate en dan gebruik hulle net hulle gate. Is hierdie gate dan op die damse wal? Dis buite die water op land. Nou is gewoonlik naby aan die water want die wyfie sal al haar vere uittrek. Die oomblik wat sy eiers gelê het om die eiers so warm as moontlik te hou om inkubasie te verseker. Die oomblik wat sy dan uit die nes uitkom, het sy glad nie vere om mee te vlieg nie. So sy is in 'n baie kwesbare posisie. So gewoonlik as sy moet wegkom, dan sal sy in die water moet gaan en begin wegbeweeg in die water, wat ook bietjie gevaarlik vir haar kan wees. Sien hulle dat eende gewoonlik mos daai olie klier het wat hulle vere redelik waterdig maak. Sy is nie baie standvastig op die water nie, maar dis haar beste manier om weg te kom van enige gevaar af. Sjoe, maar sy offer nogal baie op. Beslis so. Een voëlkyker sal bly wees om te hoor dat hulle hier ook spesiale toere aanbied om na geveerdes te soek. Van die 5 ekosisteme in die area is die sogenaamde struikplantegroei of dan thicket vegetation die meeste. Dit beteken verspreide tot doringagtige immergroen struike met 'n boomkomponent. Dieter kan vir my sê wat daai is daar voor ons? Dit lyk vir my na Njala ram en ooi. Baie naby. Jy is nie ver verkeerd as jy sê Njala nie, dit is Njala, maar is ongelukkig nie 'n ram en 'n ooi nie. Ons beskou hulle as 'n bil en 'n ooi. Ek weet dit klink nou 'n bietjie snaaks om te sê bil en ooi. Dit is die enigste bok waarmee dit kry. Jy sal sien daar's 'n uiters groot verskil tussen hulle grootte. Die bil baie groter as wat die ooi is. Nou eintlik iets groter as Njalas word bille en koeie genoem en alles kleiner as Njalas is ramme en ooie, met hulle dan as die uitsondering as 'n bil en 'n ooi. Wel, nog 'n verskil wat ek kan sien is dat die bil definitief meer aantreklik as die ooi is. Ja, nou ek meen, as jy kan sien, dis nie net die grootte van die twee wat verskil nie. As jy kyk na hierdie jongetjie eintlik wat hier staan, hy lyk presies soos die wyfie. Nou daar is eintlik 'n jong mannetjie wat daar staan. As hulle klein is, lyk hulle almal soos vir die wyfies, is 'n baie helder rooi-bruin kleur. En dan soos wat hulle ouer word, sal die hare langer word, hulle word donkerder, hulle groei daai horings van hulle totdat hulle uiteindelik lyk soos wat hierdie mooi meneer hier voor ons staan. And Dieter, if you can also look closely, you can see that the Njalas have both dots and stripes. They're part of the same family with the kudu and the bushbuck. You'll find that the kudu only have stripes, bushbucks only have the dots. Most of the predators are colorblind, therefore the animals will stand behind a bush and would look like sunlight through the leaves. Julle, dit alles is baie interessant, maar kan ons asseblief nou na die witleeus gaan soek? Witleeus is nie 'n spesie op hul eie nie en daar word gesê dat hulle inheems is aan die Tembabati-streek in die Limpopo-provinsie. Die eerste witleeu is daar in 1938 aangeteken. Deesdae is hulle veral in dieretuine en word ongelukkig meestal vir trofeejagters geteel. Hierdie reservaat is een van net 3 in Suidelike Afrika waar hulle vrylopend is. Daai mense beweer mos dat witleeus eintlik albinos is. Ja, nee, dit is ongelukkig nie die regte manier om aan te kyk nie. Baie mense maak die fout om te dink witdiere is albinos. As jy na die witleeus kyk, sal jy sien dat daai pragtige blou oë van hulle. Nou, 'n albino dier het 'n totale verlies aan pigmente, waar wit, soos wat ons na die leeus verwys as leukostiese diere, hulle het 'n tekort aan een pigment spesifiek met die naam van melanien.
En daar is ook die teenoorgestelde wat baie keer gebeur met die diere, wat ons vir hulle na begin verwys as melanistiese diere, nie leukoisties nie, waar hulle toename in daai melaninpigment het. En as gevolg van die toename word hulle heeltemal swart. En dis waar jy dinge kry soos jou swart springbokke, jou swart rooibokke. Most people believe that the white lions won't survive in the wild, but these guys have shown us that they're quite effective hunters and they're also very successful. Ja, ons as ranger het nou al in hierdie tyd hulle tegniek as 'n verwarringstegniek beskou. Anders as normale leeu's wat hulle in die bosse rondkruip en die bokke stalk, soos wat hulle sal sê, loop hier in die oop veld en hulle sal net skielik sal hulle kant toe breek en een van die dinge begin jaag, letterlik die diere 'n bietjie verwar in die bosse. Kom lyk hy leeu mannetjie so vuil. Hy is 'n bietjie vuil. Dis nie noodwendig dat hy nie homself skoon hou nie. Jy kan eintlik as jy nou kyk na die wyfie, sy rol nou redelik lekker rond daarso. Hulle rol baie keer in olifant of renoster mis om hulle reuk net bietjie weg te kan steek vir die ander diere. Julle, maar ek wil nie in hulle pad staan as hulle wil jag nie. Ek het nog 'n baie belangrike afspraak wat wag. Behalwe wild en voelkyk kan jy ontspan in die lodge se heerlike spa. Of van die vele ander aktiwiteite aanpak, soos staptoere, sterrekyk, boogskiet en baashengel. Dieter se afspraak is by die lodge se chef wat sê hulle maak hier gourmet safari kos. Vandag kook hy buite die kombuis. Ek hoor dis waar hulle gewoonlik kook vir die witbroodpaartjies. Dieter, nee, vandag nie. Today we're making venison medallions with biltong and cognac sauce. My mond water al klaar. I'm glad to hear that. We're gonna seal it in a hot pan. It's gonna be nice and juicy, medium rare. We put it on the side when it's nicely done. And same pan we're gonna use to make the sauce. For the sauce, we put your onion in, your garlic, your thyme and rosemary. Then you saute it nicely. And then you put your cognac in. Dit word geflambei om die alkohol weg te brand en die heerlike geure agter te laat. Nou kom die biltong by en dan volg tuisgemaakte vleissous en room. Die kudu word bedien bo-op gesorteerde aardappels en afgerond met die roomsous, vars koriander en gekarameliseerde beet. Verseker kos uit die maag van Afrika. Kyk, die plek is pure bederf en gelukkig is hier ook 'n pakket vir dagbesoekers. Dit sluit 'n byna 3 uur lange wildrit, aandete en sekere drinkgoed in. Of jy nou hierna toe kom om besig te wees of om te ontspan, vir my was dit net die regte kombinasie en die wit leeu het my dag gemaak. Dit moet besonders wees om hulle so vrylopend te ervaar. Ietsie vir jou Lucy.